Mike Lombaard van Rovic Leers. Ek is area verteenwoordiger in Mpumalanga streek en ek wil graag vandag met julle 'n bietjie gepraat oor die Krone balers. Ek wil graag vir julle noem oor die Fortima wat 'n bekende baler in ons stal is en dan wil ek ook met julle 'n bietjie praat oor die Veripack baler wat 'n nuwer toevoeging tot ons balerreeks is. Nou as ons kan begin met die ooreenstemmende kenmerke op die twee balers, wil ek graag begin met die pick-up, die EasyFlow pick-up. Die pick-up is in die eerste plek 'n camless pick-up. So met ander woorde, ons kan 'n hoër volume voer deur die pick-up sit en ons het 'n baie laer onderhoudskoste op ons pick-ups. Ons het die feed roller wat die materiaal plat druk om te verseker dat die materiaal deur die pick-up opgeneem word en nie na vorentoe gerol word nie. Die pick-up is 'n 2.15 meter dun spesifikasie. Met ander woorde, dit beteken van die kant van die pick-up tot en met die ander kant van die pick-up is dit 2.1 meter, nie die wiele ingesluit nie. Die pick-ups word beide masjiene verstel deur die hoogte oor die wiele met wiele op die kant en die verskil tussen die twee is hierdie wielietjie loop vry waar die float pick-up op die nuwe reeks baler kan die pick-up op die wiele loop. Die balers kom albei toegerus met 'n netbindaksie wat geaktiveer word met 'n isobus terminaal van die trekker af. Dan het ons ook op al twee die balers 'n oliesisteem op wat verseker dat die kettinge nat bly en dat sodoende ons kettinglewe verleng. Nou geen ketting het 'n lang lewe as die tension op die ketting nie reg is nie. En daarvoor het ons springs wat ons ketting altyd op tension plaas, wat die kliënt net moet verseker dat dit altyd daarom op tension bly. Dan natuurlik die Fortima, soos julle weet en soos dit bekend is, het die kettingkaset wat sodra die voer inkom, hardloop hulle oor die feed accelerator wat die voer aan die gang hou en draai en dan die ketting vat dan van daar af oor wat die voer aan die draai hou. Die Fortima is beskikbaar in 'n gewone 1250 en dan ook die 1250 X-cut. Nou jy kan die mensekas stel tussen verskillende lengtes materiaal wat jy wil hê, deur net die verandering te doen op die mensekas. Die balers is ook vaste balkamers, met ander woorde wat dit beteken, sodra die balkamer toe is dit 'n geslote area. Die voer wat inkom het nêrens plek om uit te gaan nie. Dis net die ketting wat dit draai en sodra dit dan gebind is, gooi jy die kompleet bal agteruit. As ons dan oorbeweeg na die Veripack toe, kan ek vir julle gou 'n paar verskille hier uitwys. Nou soos ek vir julle gesê het, die pick-up van die Veripack en die Fortima is presies dieselfde. Wat egter verskil tussen die twee is, die Veripack is 'n high density, hoë volume baler. Met ander woorde, mense wat hoë volume voer het en wat 'n hoë digtheid bal soek, is dit dan die Veripack wat jy nodig het om daardie werk te doen. As ons ombeweeg na hierdie kant toe, wil ek graag vir julle egter 'n groot verskil uitwys. Ons het die sentrale lubrication stelsel, maar die bindmeganisme van die baler verskil egter van die Fortima. By die Fortima het ons 'n elektriese motor wat die bindaksie aanbied aan die bal om dan die net in te vat. Hierso het ons 'n hidroliese aanbieding wat gebeur. Met ander woorde, die accumulator gee olie deur aan hierdie silinder. Hy bied die net aan die bal vat die net en hy draai hom om. Sodra hy genoeg draaie gegee het, sny hy hom af en hy reset hom weer. Sodra jy die balkamer oopmaak, dan vul die accumulators weer om van voor af weer die werk te kan doen. Ons het gepraat van hoë digtheid en ons het gepraat van hoë kapasiteit baler. Nou as ons kyk, hierdie is 'n bandbaler, waar die Fortima was 'n kettingkasetbaler. Nou die bandbaler gee vir ons die opsie dat sodra ons die balkamer toemaak, is die band onmiddellik by jou feed roller en begin jou bal draai. So dis waar die hoë digtheid vandaan kom en dan natuurlik omdat ons band het, kan ons enige grootte van 'n 800 tot 'n 1.6 meter bal druk met hierdie baler. Nou die Veripack is beskikbaar in 'n 1.6 meter en dan die 1.9 meter met 'n X-cut om dan die materiaal fyn te sny.